Van put tot purpose. Hoorie wat sê ek vanmôre vir jou, van put tot purpose. Nie put nie, put tot purpose. Ek gaan ons surfteam agtervra om net gou om te gaan in die 4 blokke. Jy moet vanoggend moet jy 'n saadjie uit hierdie bakkie uitvat. Jy kan vanoggend, jy die vorige keer wat ek bedien het, jy R5 gekry. Wie het nog daai R5? Amen. Ek is so bly jy bewaar hom. Mag die Here jou ryklik seën. Nou vandag gaan jy weer nie leë hande hier uit nie. Jy gaan vandag 'n saadjie gaan jy kry. Ek wonder wat gaan jy maak met hom, maar solank jy hom net in jou hand vashou vandag en sien wat die Here vir jou wil sê, dan bid ek dat hy jou ryklik sal seën. Die tema van my boodskap is vanmôre van put tot purpose. Ek en jy het elkeen 'n verhaal van 'n lekker plaas ete waar ons koring geëet het. Onthou jy koring saam met wat? Mens kry 'n koringslaai met sulke perske stukke in. Jy kry 'n koring saam met 'n skaapstert, koring saam met 'n beestert, koring saam met 'n skaapskenkel en koring saam met afval. Het jy al koring saam met afval geëet? Kan jy jou hand opsteek as koring en afval met jou gebeur het? Here, ek bid dat hierdie mense nou emosioneel sal gesond raak in Jesus naam. Amen. Maar ons het almal al iewers lekker koring geëet. Maar voordat die koring in 'n slaai kan verander, of voordat die koring in stampmielie of saam met stampmielies gegee kan word, saam met 'n beeskenkel of 'n skaapskenkel of 'n lekker wat ook al jy saam met dit het, 'n beestert. Moet daai put eers deur 'n proses gaan. Die put moet eers geprosesseer word totdat hy by sy purpose kan uitkom. Jy sien, voordat die koring reg was om te eet, moet die koring eers gekweek word. En dan word dit verpak. Nou hierdie sakkie koring wat ek gekoop het, wat nou vir jou uitgegooi is, ek kan amper nie glo hulle het 4 houers gekry uit daai klein sakkie uit nie. Is die Here nie goed nie, hy vermeerder tot die koring hier in ons midde. Maar weet jy wat, daai koring, nee, as jy hom op sy pakkie sit, of op sy pakkie kyk van buite af, dan staan daar wheat, maar hulle sê, hulle noem dit pearl wheat, soos parelkoring noem hulle dit. So die koring wat in daai pakkie verpak is, voel so mekaar baie grand oor hulle self. Ons lyk soos parels, ons maker dink, ons is 'n parel. Wil jy die Here prys vandag as jy glo, die Here dink jy's 'n parel. Die Here dink jy is vandag 'n parel. Onthou jy, ons het gesels oor goddelike perspektief. Ek sê vandag vir jou, dat koring gaan deur 'n proses. Maak nie saak hoe jy hom gaan gebruik nie. Die put en sy proses is soms 'n groot storie om uit te kom by die parel wat die Here in jou sien. Wil jy vanmôre saam met my oopmaak Johannes 12 vers 24, ek gaan hom vir jou op die skerm sit en daar staan geskryf. Hier is 1983 vertaling, die hele aanbieding vandag verwys ek net na die 83 vertaling. Daar staan voorwaar ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Net as die koringkorrel in die grond val en afstaan wie hy is, verloor wie hy is, verbeur wie hy is, as hy sterf in homself, dan kan dit veel vrug dra. Anderster bly dit alleen. Jy sien, 'n koringkorrel moet deur 'n proses gaan van sterwe in homself, sterwe aan homself, sterwe in sy identiteit. Die koringkorrel moet verloor wie en wat hy is, sodat hy geprosesseer kan word, sodat hy in sy volle purpose in hierdie lewe kan wees. Ek gesels vanmôre met jou oor van put tot purpose. Het almal nou 'n koringkorrel in sy hand gekry? Kan jy glo, dis waar al ons sourdough vandaan kom, en ons brood, ons witbrood, ons breinbrood, al die lekker saam eet. Ons ken koring meer in die vorm van brood, as wat ons hom gaan ken in 'n vorm, selfs pasta kom van koring af. Ons ken dit eerder in daai vorm, as wat ons dit ken in koring met afval, of koring in 'n slaai. Dis nou al meer ons ouer generasie dames, wat koring slaai gemaak het, en koring saam met lekker afval, en koring saam met al die goeders. Maar maak nie saak hoe jy hom sien vanmôre nie, die put se proses was nie lekker vir hom gewees nie, maar as hy nie deur daardie proses gegaan het nie, kon hy nie in sy purpose geleef het nie. Een van die mees bekende putte in die Bybel, wat deur 'n proses van goddelike transformasie moes gaan, is Josef.
Josef moes van die put gegaan het na die purpose toe, maar van die put tot by die purpose was dit 'n hengse journey gewees vir hom. Dit was 'n groot journey, dit was 'n moeilike journey, dit was nie maklik nie, dit was 'n journey van verwerping, van swaar kry, van seer kry. Dit was 'n eensame journey, hoor as sê ek vanmôre vir jou. Onthou as 'n put in die grond gesit word, as hy alleen, daar's nie 10 putte bymekaar wat saam ontkiem nie, hoor. 'n Put wat in die grond gedruk word, ontkiem op sy eie. Hy ontkiem alleen. Hy ontkiem in afsondering van die wêreld, van mense, van liefde, van familie, van vriende. Maar as hy nie in die grond gaan val en sterf nie, dan kan daar niks met hom gedoen word nie. Ons het 'n wonderlike jaartema gehad. Leef. Johannes 10:10, ek het gekom dat hulle lewe in oorvloed van lewe kan hê. Maar kan ek gou vanmôre vir jou sê, as jy gou vir daai boom wil kyk, voordat daardie boom sal blare hê en sal vrug dra, moet hy eers wortel skiet. En vir hom om wortel te skiet, moet hy in eensaamheid staan. Moet hy in afsondering staan. Hy moet heel eerste sterwe as 'n saadjie voordat hy 'n boom kan word. Dis harde woorde, hoor. 'n Saadjie moet eers sterf voordat hy 'n boom kan word. 'n Koringkorrel moet eers sterf voordat hy 'n koringaar kan word, voordat hy koringslaai kan word, voordat hy 'n brood kan word. Moet die koring eers in die grond val en sterf, anderster kan die put nie by sy purpose uitkom nie. Josef het 'n put mentaliteit gehad. Onthou jy die put se pakkie het gesê pearlweed. Somtyds is dit net glitz en glamour. Maar kan ek vandag vir jou sê, jy kan 'n kartonboks kroom, hy bly nog steeds 'n kartonboks. Hoorie wat sê ek vanmôre vir jou, jy kan 'n kartonboks verguld, maar hy bly nog steeds 'n kartonboks. En Josef het 'n put mentaliteit gehad, kan ek vir jou sê, die put op homself beteken vir my niks nie. As ek en jy daai put nie gaan plant nie, beteken hy niks nie. Jy kan hom nie eet nie, jy moet hom eers soak. Wat is soak? Jy moet hom laat week in water. Dan kan jy van hom 'n slaai maak. Jy moet hom eers kook, dan kan jy van hom kos maak. Jy kan met daardie pypie in jou hand niks doen nie. Hy's vir jou waardeloos op hierdie stadium. Maar tog dink sy pakkie waarin hy verpak word, ek is 'n pearl. Ek blink, bo blink en onder stink. Dis waar ek en jy uitgekom het, kind van die Here, as ons sê, ons het 'n put mentaliteit soos wat Josef gehad het. Want Josef het gedink hy's net die man. Josef het slegte stories by hulle pa gaan aandra. Hy het vir sy pa loop en vertel hoe sleg is sy broers. Hoeveel keer doen ons as kinders van die Here dit? Hoeveel keer neem ons soms die werk van die duiwel aan om vir die Here te sê, Here, kan U nie sien hoe sleg hanteer my vrou my nie? Die duiwel se werk is, hy is die aanklaer van die broeders. Maar wat maak ons? Ons gaan vertel vir die Here hoe sleg is ander mense. Is dit nie so nie? In ons gebede spandeer ons minder tyd oor Jesus, maar meer tyd oor ander mense. In ons gesprekke spandeer ons meer tyd oor ander mense as oor Jesus. Dis 'n put mentaliteit. Want Josef het gedink, ek is net die pearl. I've just arrived. Ek is die wonderlikste wat met my kon gebeur. En ongelukkig het Josef se pa ook 'n put mentaliteit gehad, want Josef se pa het die put op 'n pedestal gesit. Hoor wat sê die woord van die Here. Hy het hom op 'n pedestal gesit. Hy het 'n opheffing gemaak van sy seun. Genesis 37:3, van om sy seuns was Israel, onthou Israel is sy naam is ook Jakob, die liefste vir Josef. En daarom het hy vir Josef lang klere met moue gemaak. Hoeveel keer sit ons 'n put op 'n pedestal? Moet my asseblief nie op 'n pedestal sit nie, hoor. Want ek is net 'n gewone mens wat jou net gaan teleurstel. Ek was al by 'n troue gewees en ek by 'n vreemde troue waar ek nie die diens gedoen het en toe ek by die onthaal was, na ons geëet het, sê ek vir die mense aan die tafel, hoorie, ek gaan nou eers ry. Julle moet 'n lekker aand hê. Ek het 'n jong vrou en 2 kindertjies by die huis. Toe sê hulle, dankie tog die pastoor waar hy nou kan ons dans. Nou kan ons gaan drink, sê hy. Ek sê vir my ou vriend, waarom wou jy nie dans of drink voor my nie? Dink jy ek is een of ander God-given vir jou of vir hierdie vergadering vanaand? Ek's 'n doodgewone mens net soos jy. Maar ongelukkig sit ons soms die put op die pedestal. Soms sit ons die projek van die Here, maak ons 'n opheffing daarvan. En weet jy wat gebeur met die put? Die put kry 'n groot kop. Moenie vanmôre 'n put op 'n pedestal sit nie, moenie van 'n mens vanmôre afgod maak nie.
Maar baie keer voel ons is hierdie pulpit wat nou net gearriveer het. Dit gaan ons altyd goed. Dit gaan ons soms goed met ons finansies, en goed in ons huwelik, en goed in ons geestelike lewe. Daar kom sulke seisoene. Dit gaan nie net altyd oral sleg nie. Dit gaan soms op sekere grondgebiede gaan dit goed. En dan voel ons soos 'n put, maar ek het nie nodig om met die Here tyd te maak nie. Ek het nie nodig om te bid nie. As dit goed gaan, gaan dit baie goed. Hoekom sal ek myself wil verander? Ek is dan 'n pulpit. Ek is dan so wonderlik. Dan haal ons die Bybel uit, dan sê ons die Here sê, hy het my mooi gemaak. Hy het my baie, baie mooi gemaak. Hy het my mooi gemaak. Maar pas op dat daardie skoonheid van jou nie na jou kop toe gaan nie, hoor. Pas op dat dit nie jou pul mentaliteit word, jou put mentaliteit word, en dan sit jy jouself op 'n pedestal, dan sê jy alles loop reg, altyd reg, herlewingsentrum, het jy al daai liedjie gehoor? Onthou jy daai advertensie vir jare terug? Alles loop reg, altyd reg, herlewingsentrum. Wat het hulle gesê? Toyota, my goeiste. Soms dan sê ons, Here, maar alles loop reg. Die finansies loop goed, die auntie is nog mooi, alles is fyn, alles is reg. As iets net nie moet skeef loop nie, waarom wil ek verander? Hoekom wil ek myself verander? Want jy sien, 'n put is selfregverdigend. 'n Put dink niks is fout met hom nie. En net so het Josef ook gevoel, maar hy's fyn. Hy het die Technicolor dream coat. Sy pa is lief vir hom bo al sy broers. Hy kry al hierdie drome van die Here. Hy lê al hierdie drome uit. En die mense het al hoe kwater geword, want 'n put op 'n pedestal hou nie lank nie, hoor. Hoor wat sê ek môre vir jou. As jy 'n put hier buite op 'n pedestal moet sit, oormôre waai die wind vir hom af. En weet jy wat gebeur met hierdie put, Josef wat op 'n pedestal is? Hierdie put gaan panwinkel toe. Hoor wat sê die woord van die Here, Genesis 37:28, en toe kom daar van die Midianitiese handelaars verby, het die broers van Josef, en toe daar van die Midianitiese handelaars verbykom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Ismaeliete verkoop, en die het hom Egipte toe gevat. Kan ek gou vanmôre vir jou sê, alles loop nie altyd reg, Toyota nie, hoor. Alles is nie altyd so perfek nie. En kom ek sê vir jou, as ons 'n put mentaliteit het wat dink ons hoef nie te verander nie, ons hoef nie in onsself te sterf dat Jesus Christus meer in ons kan word nie, ons hoef nie iets tafel toe te bring nie, dan sê ek vir jou, het ons 'n put mentaliteit, en weet jy waar gaan ons opeindig? Ons gaan in die pandwinkel opeindig. Ons gaan verkoop word, ons gaan oorgelewer word in die hande van ander mense vir 20 stukke silwer aan die Ismaeliete. Ek sê vanmôre vir jou, jy gaan nie jou purpose kan bereik as jy nie deur die hele proses wil gaan wat die Here vir 'n put bestem het nie. 'n Put is bestem om in water gegooi te word om te swel, laat hy gekook kan word. 'n Put is bestem om in die grond geplant te word sodat hy meer vrug kan dra. 'n Put is veronderstel, jy wil dit nie hoor nie, maar gaan dit vir jou sê. 'n Put is veronderstel om gekras te word, laat hy 'n brood kan word. Josef, jy dink vanmôre dalk dat die Technicolor dream coat is dit wat jou gaan onderhou. Jy dink vanmôre dat jou pedestal is jou purpose, maar kom ek sê vir jou, as jy die verhaal van Josef nou mooi hoor vanmôre, was sy purpose nooit gewees die Technicolor dream coat, of dat hy al hierdie drome vir sy pa en sy broers moes uitlê nie. Sy eie drome wat hy uitgelê het, dit was nie sy purpose nie, hoor. Hy het so gedink, maar God het vir hom groter in stoor gehad. Is daar iemand wat vanmôre kan sê, ek glo die Here het vir my meer in stoor. Ek glo die dinge het vir my groter dinge in stoor. Ek glo die Here het vir my lewe en 'n oorvloed van lewe in stoor. Glo jy dit vanmôre saam met my? Ek gesels vanmôre met jou van put tot purpose. Op 'n dag loop alles skeef. Jou finansiële stryd begin, jou gesondheid het 'n diagnose, jou emosies tuimel en die perfekte prentjie van die put op die pedestal word verpletter. Jy word weggevat na 'n vreemde land toe. Jy word verkoop as 'n slaaf. En ek dink Josef het dalk vir hulle gesê, "Hey mense, ek is Josef, ek is 'n droomuitleier. Ek is my pa se geliefde seun." Die Bybel sê so. Mense, julle kan nie my wegvat nie, julle kan nie my koop nie. Ek's nie te koop nie, hoor. Maar op 'n dag word jy wakker en dan sê jy in Egipte. Dan het jou hele prentjie in mekaar geval. Jou hele kaarthuisie het getuimel. Weet jy hoekom? Omdat die put eers deur 'n proses moet gaan totdat hy by sy purpose kan uitkom. En Josef word wakker hier in Egipte. En ons lees in Genesis 37 vers 36, hy gaan plantasie toe. Hy word geplant op 'n nuwe plek.
Jy sien die put vir die eerste keer, moet hy die to self en in die grond gaan. Hy moet in afsondering, moet hy in die grond gaan bly. Hy moet in afsondering, moet hy alleen gaan wees. Weg van sy familie, weg van sy ideale omstandighede, moet hy 'n slaaf gaan wees, om in 'n paleis te gaan werk. Die Midianiete het vir Josef in Egipte verkoop aan Potifar. Hy was aan die Farao se paleis verbonde as hoof van die leiwag. Hy moes gaan graaf het, hy moes gaan hard werk het. Weet jy hoekom? Omdat hy geplant is. En hy het gedink dis sy broers wat hom verkoop het. Hy het gedink dit was omstandighede wat hom probeer verwoes het, maar eintlik het die Here 'n groter plan met sy lewe gehad en moes die put van sy pedestal af in die plantwinkel kom om na die plantasie toe te gaan. Baie keer dan plant die Here ons uit ons potplantjie uit. En plant hy ons in 'n groot tuin. En dit is nie maklik om dit te aanvaar nie. Met ons heel wat jonger geslag wil ek graag vanmôre die volgende gedagte deel, en dit is: ek was in 'n laerskool gewees waar ek die hoofseun was van my laerskool. 'n Laerskool nie in Klerksdorp nie. En ek het gedink ek het net gearriveer. Ek het gedink ek is op hierdie pedestaltjie. Ek het gedink ek is op hierdie troontjie. Ek is hierdie wonderlike mens. Ek het hierdie leierskapsvaardighede. Die Here gebruik my. Ek kan my maatjies vertel van Jesus. Ek het so gedink. En niks gaan my van hierdie troontjie af kan stoot nie. Toe gaan ek hoërskool toe. Toe word ek ontgroen. Toe is ek die enigste kind van my hele graadgroep wat in Hoërskool Westfalia as 'n graad 8, as 'n standaard 6 opeindig. En toe besef ek dat die Here vat jou soms uit 'n potplantjie uit. Hy haal jou as 'n plantjie wat reeds ontkiem het, haal hy jou uit, dan plant hy jou in 'n groot tuin waarin jy die keuse kan hê, gaan jy wegraak? Gaan jy inblend tussen die skare of gaan jy daar geplant wees vir die naam en die saak van Here Jesus? Daar waar jy by jou werk is, in jou huwelik, in jou familie, is jy die geestelike verantwoordelike persoon, hoor. Ja, prys hom vanmôre. Jy het 'n werk om te doen. Nie die pastoor op 'n Sondagmôre nie. Jy het 'n werk om te doen. En jy gaan plantasie toe om juist daai werk te gaan doen. En daar, weet jy wat gaan dan met jou gebeur as jy geplant word in 'n nuwe tuin as kind van die Here? Hoor wat sê die woord van die Here, Genesis 39 vers 4. Potifar het hom aangestel oor al sy huishouding. En al sy besittings is onder Josef se sorg geplaas. Plantjie, jy wat eers 'n put was, op 'n pedestal, in die pandwinkel, in die plantasie, nou dra jy goeie vrug. Dit gaan nou eintlik baie goed met jou. Jy word aangestel as hoof oor al hierdie dinge van Potifar se huis. Jy word aangestel as die regerder. Want weet jy wat God het jou geroep as 'n regerder, kan ek dit vanmôre vir jou sê. Die Here het jou geroep as priester, profeet en koning van jou huis, meneer. As jy vanmôre hier is, sê ek dit vir jou. En die Here het jou geroep om te wees meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus wat jou die krag gee. Almal van ons wat hier so is, glo dit saam met my. As jy dit doen, gee hom 'n lofoffer vanmôre. Prys hom vanmôre, want hy is die een wat jou in staat stel. En hierdie plantjie dra nou baie goeie vrug. Dit is belangrik om vrug te dra al is jy in 'n moeilike en uitdagende seisoen. Vra vir Josef. Hy was in 'n vreemde land, vreemde plek as 'n slaaf, het hy nog steeds vrug gedra en die Here het hom geseën. Nie een keer wil ek vandag vir jou sê die Here sy rug op die put gedraai nie, hoor, nie een keer nie. Skyn jou lig waar jy kom, kind van die Here, en maak die beste van 'n slegte situasie. Nou is jy in hierdie plantasie en jy dra so mooi vrug. In Johannes 10 vers 10 is jou deel. Dit gaan net so goed. En dit is net groen bloeisels. En dit is net blare. En dit is net, as jy 'n koringkorrel is, dit net koringgerwe wat staan. En so waai in die wind, jy dra goeie vrug. En weet jy wat gebeur op 'n dag? Genesis 39, vers 19 en 20. Die plantjie word verskroei. Kan ek gou vir jou vandag sê, moenie staat maak op 'n goeie seisoen in jou lewe nie, hoor. Moenie staat maak op dit wanneer dit met jou gebeur, wanneer dit goed gaan nie. Moenie staat maak op aardse waarborge nie. Maak eerder staat op die Here en plaas jou vertroue vanoggend weer opnuut volkome in die Here. Want dit is al wat jou gaan tot stand hou, in stand hou. As die groot son en die groot verdrukking kom, Genesis 39 vers 19 en 20, toe Josef sy eienaar by sy vrou hoor, wat sy slaaf alles aan haar gedoen het, was hy kwaad en het hy vir Josef gevat en in die tronk gegooi, waarin die mense was wat deur die koning gevange gehou is. Onthou, Potifar se vrou het hom probeer verlei, vir Josef probeer verlei, en toe hy al weer staan het, toe pluk sy die kleed van sy lyf af, en sy jaag hom na buitekant toe, en toe skree sy, help, hierdie man het my gegryp.
Dis wat gebeur het. Wie se kant het hulle geglo? Wie se kant sal hulle tot vandag toe nog glo? Die vrou se kant. En hulle glo Potifar se vrou, want sy het 'n sosiale stand gehad. Sy was daar 'n inwoner gewees, sy was 'n local gewees, en hulle het nie hierdie slaaf se kant gevat nie. Maar hierdie slaaf wat niks verkeerd gedoen het nie, wat net lewe vir die Here, wat net vrug dra as gevolg van die goedheid en die guns van die Here, sy plantjie word verskroei. Koringplantjie, ek wil vandag vir jou sê, ongelukkig is verskroeiing deel van 'n koringaar se lewe. Want die koringare moet uitdroog voordat hulle geoes kan word. As jy koringare wat nog nie geoes is nie, wat nog groen is, gaan oes van die lande af, gaan hulle vrot word. Hulle moet eers 'n verskroeiingsproses deurgaan. En ek weet die salwing van die Here is vanmôre hier, as ek vir jou sê, jy is moontlik in 'n verskroeiingsfase van jou lewe op hierdie oomblik, en jy sê, Here, waarom? Hoekom gebeur hierdie goed met my? Waarom ek? Op 'n dag val alles uitmekaar. Net as jy dink jy maak nou die beste van 'n slegte situasie, dan sit die lewe jou in 'n plek waar daar meer van jou gesteel word as ooit van tevore. Hier's 'n vrou vanmôre hier in ons midde. Ek gaan nie haar naam noem nie, maar ek wil net vir jou vertel, en ek glo sy sal my nie kwaadlik neem dat ek vanoggend dit noem nie. Maar iemand wat baie jare terug haar kind aan die dood afgestaan het, haar man aan die dood afgestaan het, eers haar man aan die dood afgestaan het. En terwyl sy nog rou oor haar man, toe sê die Here, maar wag 'n klein bietjie, ek roep jou seun nou ook na my ewige huis toe, 14 maande later. 14 maande uitmekaar uit, jou man en jou kind te verloor, sommer net so. Dan sê Here, ek is op 'n verskroeiingsveld. Sommige dae het sy nie geweet, rou sy oor haar man, rou sy oor haar kind nie. Sommige dae was sy platgeslaan geweest, en hoeveel jare het dit vir haar gevat om te herstel van die verskroeiingsfase, waarin sy as koringplantjie moes gegaan het. Ek sê vir jou vandag, kind van die Here, hoor wat is die tema vanmôre? Van put tot purpose. En put, ek het vir jou slegte nuus vanmôre, maar as jy jou purpose wil bereik, gaan jy ongelukkig deur fasesse van verskroeiing, fasesse van plantasie, fasesse van pandwinkel, van al hierdie goed gaan jy eers moet gaan, voordat jy jou purpose kan bereik. Dit is onvermydelik. Want die Here sê die planne wat hy vir ons het, is planne van voorspoed en nie teëspoed nie, om vir ons hoopvolle toekoms te gee. Hoor jy wat sê ek vanmôre vir jou? Maar 'n boom kom nie net tot stand nie. 'n Boom wat vrug dra, 'n boom wat lewe en lewe in oorvloed van die Here beleef, moet eers as 'n saadjie binne in homself gesterf het. Jy sien daai droë putte wat nou so verskroei het, moet nou fyn gemaal word. Want daardie woord van die Here sê Genesis 40 vers 23, maar die hoof van die skinkers het nie aan Josef gedink nie, hy het van Josef vergeet. Josef was jare in die tronk. En hy lê die skinker in die bakker se drome vir hulle uit, en hy sê vir die skinker, hoorie, onthou my as jy by die farao is. Weet jy wat? Vir 2 jaar, sê die woord van die Here, het die skinker vergeet van Josef. Jy is nou soos 'n uitgedroogde put, wat hier iewers in 'n sakkie is, en jy sê, Here, hoe lank nog hier moet ek wees? Here, hoe lank nog moet ek in absolute dormansie lewe, in 'n sekere grondgebied van my lewe? Hoe lank nog, Here? Hoe lank nog? Here, dit is 'n fynmaal proses. Here, dit is seer. Here, ek verloor my beeld, heeltemal my beeld was 'n pulpit gewees, maar die pulpit word nou meel. Here, waar is U in al hierdie dinge? Here, waar is U? Kan U nie sien hoe die lewe my fynmaal nie, het jy al vir jouself gesê? Maar jy sien, Josef het probeer om sy eie planne te maak om uit die tronk te kom, deurdat hy vir die skinker gesê het, onthou my. Jy probeer ook jou eie planne maak om uit die tronk van jou omstandighede uit te kom, en selfs dit werk nie eens uit nie. En jy word gegrind op elke manier moontlik. Maar kind van die Here, kan ek gou vandag vir jou sê, die woord van God leer ons en sê, at the right time. Hoor gou wat sê ek vir jou? At the right time. Ek gaan dit weer vir jou sê, dat jy dit onthou. At the right time. Ek sê dit vir jou in Engels. I, the Lord, will make it happen. Want jy sien, maak nie saak hoe daarvan Josef vergeet is in die tronk nie. Op 'n dag het Farao die fyn meel gaan uitsoek.
die fynmeel gaan uitsif en hy sê, hoorie, is daar enige iemand in my koninkryk wat kan drome uitlê? Ek het hierdie drome gehad. Niemand kan nie. Nie sy towenaars nie, nie sy waarsêers nie, nie die hekse van Egipte nie. Niemand kon sy drome uitlê nie. Maar hy het gesê, ek soek die fynmeel. Waar is daar fynmeel in my koninkryk? Ek het nou fynmeel nodig vir 'n werk. Genesis 41:14. Toe die farao vir Josef laat roep, toe hy hoor hy kon drome uitlê en hulle het hom gou uit die tronk gehaal. Hoorie wat sê ek vanmôre vir jou, gou sal jy loskom uit dit wat jou vashou vanmôre. Gou sal jou moeilike situasie verbygaan. Glo jy dit saam met my vanmôre? Gou sal dit oorwees, Josef. Gou word jy uit die tronk gehaal. Al het dit 7 jaar gevat, Josef, gou sal jy daar uitkom. Nadat hulle hom geskeer en ander klere aangetrek het, is hy na die farao toe. So toe is die put, ewe skielik het hierdie put nie meer die waarde wat 'n put het nie. Want daai pytjie is finansiëel nie baie werd nie, hoor. Maar ewe skielik is hy fynmeel. Want deur 'n hele proses gegaan. En die dag toe die farao hom nodig gehad het, toe sê hy, kom op 'n dag. Gaan gou gebeur. En op daardie dag draai alles. Jy word geskeer en mooi aangetrek en jy word uitgesoek want jy is fynmeel en die beste van jou is oor. Hoe wonderlik is dit? As jy vandag vir my sê, kom eet by my koringslaai of kom eet by my koring en iets saam met dit, gaan ek sê, is lekker, jy nie daar 'n bietjie basmati rys nie. Ons is mos finietjie, ons mense. Ons moet lekker eet, sê my saam met my vanmôre. Maar as jy vir my sê, ek het 'n lekker sourdough broodjie, of ek het 'n lekker broodjie, 'n lekker toastie saam met hierdie sop wat ek vir jou wil voorsit of wat ook al, dan gaan ek baie meer daarvan dink, want jy sien die beste is toe uit die koring uitgehaal, en as jy vanmôre saam met my glo dat die Here die beste uit jou wat 'n koringkorrel is gaan haal, gee hom vanmôre 'n lofoffer en sê, Here, dit gaan alles die moeite werd wees. Die beste was vir laaste oorgelos. En daardie fynmeel word toe ook gemeet en gebak. Want farao sien toe hy hierdie ou kan nie drome uitlê nie. Hy het 'n bonatuurlike vermoë om 'n leier te kan wees. Ek wil jou terugvat na my verhaal toe. Ek nou daai arme ou skoolseentjie is wat nou in Westfalia aankom. Hier kom ek uit hierdie leierskapsposisie uit en nou is ek skielik sommer waardeloos. Ken niemand nie. Almal boelie my. Almal terg my, was 'n moeilik, ek het van graad 1 tot matriek het ek 'n moeilike skoollewe gehad. Ek het regtig daarvan getuig. Maar jy sien op 'n dag, maak nie saak hoeveel boelie en seer kry en swaar kry ek by my hoërskool deurgemaak het nie, op die einde van die dag, op die 26ste Oktober 2010, toe lees hulle die naam van die nuwe hoofseun en hoofdogter vir die volgende jaar voor by Hoërskool Westfalia. En weet jy wie se naam val toe net toevallig in daai koevertjie in? Myne. Weet jy hoekom? Omdat die Here gesê het dat ek bestem jou vir dinge wat geen skelm in die hel uit by jou sal kan steel nie. Glo jy dit vanmôre saam met my? Ek weet dat die Here berre soms sy fynmeel wat deur groot prosesse moes gaan vir 'n dag wat hy sê, nou wil ek hê moet jy uitkom, uit jou seer uit jou bullying uit jou swaar kry uit en uit jou seer kry, ek wil hê jy moet vorentoe kom en ek wil vir jou aanstel om 'n werk te doen wat ek jou voor uitgekies het. Is dit nie so nie? Ek sien een van ons matrieks is hier vanoggend, Rywin. Ek is seker hy het ook vir my gestem op daai stembriefie toe ek nou aangekondig is as die hoofseun van daardie jaar. Dis nie om te sê ek is enigiets grand nie, hoor. Dis net om vir jou te sê hoe werk die Here met 'n put wat soms verag word, wat weggegooi word, wat gebraai word, wat gebrand word, wat gegrind word. Op 'n dag sê die Here, ek wil die beste van jou wil ek nou gebruik om die purpose te kan vervolmaak waarvoor ek jou geroep het. Onthou nou word jy gemeet, afgemeet en gebak. Weet jy wat gebeur met 'n brood wat gebak word? Weet jy wat gebeur met 'n brood wat gebak word? Hy rys. En weet jy dat net die gees van die Here in jou kan jou laat rys. Nie jy nie, nie jou vermoë nie, nie jou leierskapseienskappe nie, niks nie. Net die gees van die Here kan jou laat rys
en kan jou verhoog in 'n leierskapsposisie, in jou finansies, in jou gesondheid, in jou liggaam, in jou emosies, in jou huwelik, waar ook al jy jouself mag bevind. Net die Here sal jou kan verhoog na vlakke toe wat jy sonder hom nooit sou wees nie. Glo jy dit vanmôre, jy kind van die Here? Net die Here kan jou verhoog. Net die Here kan jou optel en van jou maak meer as 'n oorwinnaar. Want dis wat met 'n brood gebeur wanneer 'n brood rys. Die Here binne in hom laat hom reis, dat hy sy volle doel kan dien. En weet wat gebeur toe met daai put? Sy pa, wat toe nog lewe, en al sy broers, het kom proe van hierdie brood, wat die Here in die lewe gebring het. Wat eers 'n put was, op 'n pedestal, in die pandwinkel, in die plantasie, uitgeskroei was, gegrind was, gesif was, gebak was. Sy pa het toe van die put kom proe. Israel het verder vir hulle gesê, ek het gehoor daar is graan in Egipte, gaan soontoe en koop daar vir ons koring, dat ons aan die lewe kan bly, anders sterf ons. En kind van die Here, dit is hier waar ons hoor, dat Josef se purpose het gegaan oor veel meer as net homself. My purpose op skool het oor veel meer gegaan as net myself, maar oor 2 skole wat die Here my geroep het van om 'n leierskapsrol te kan vervul. My rol het soveel verder gegaan as net 'n skool, maar ook om as 'n leier te kan, 'n medeleier hier te kan instap saam met Pastor Jimmy, om te kan sê, maar die Here het op die regte tyd bepaal dat hier gaan leierskap moet wees. En op die regte tyd het die put se pa gaan beleef, hoe het die Here hom opgetel as put tot purpose. Want jy sien, Josef het 'n purpose gehad, en sy purpose het nie oor Josef gegaan nie. Sy purpose het gegaan oor die voorbehoud van die hele Israel. Dis waarvoor die Here Josef geroep het. Van put tot purpose. Josef se purpose was so groot, anders kon die hele Israel moontlik van honger uitsterf. Ek dink as Josef moes terugkyk op sy lewe, en dan sou hy ook gesê het, Here, ek sal dit alles weer van voor af vat. Ek sal alles weer van voor af doen. As ek net geweet het, U wou my gebruik om die hele Israel te red in 'n hongersnood. Sou ek dalk nie so moedeloos gewees het nie. Sou ek dalk nie so hartseer gewees het oor my omstandighede nie. Sou ek dalk nie so sleg gevoel het en so myself bejammer het in die tyd wat dit met my regtig swaar gegaan het nie, Here. Vergewe my, want ek het nooit geweet dat my purpose het meer behels as net myself en my eie huishouding nie.